Baie welkom by nog 'n video by Leer Ken God. My naam is Abigail. In hierdie video gaan ons Genesis 29 doen. Jakob werk vir Laban. Hy trou met Lea en Rachel. Sy vrou het baie seuns en hy word ryk. Kyk, kom ons vra gou vir die Here om vir ons die woord oop te maak. Jesus Baba, dankie vir nog 'n geleentheid om te kan leer. Maak asseblief vir ons die woord oop sodat ons kan hoor wat ons moet hoor, sien wat ons moet sien en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Okay. Genesis 29. Toe lig Jakob sy voete op en gaan na die land van die kinders van die ooste. En met een sien hy 'n put in die veld en 3 troppe kleinvee wat daarby lê. Want uit die put het hulle die vee laat drink en daar was 'n groot klip op die opening van die put. En as al die troppe daar by mekaar kom, rol hulle die klip weg van die opening van die put en laat die vee drink. Daarna sit hulle die klip weer op die opening van die put op sy plek. Toe sê Jakob vir hulle: "My broers, waar is julle vandaan?" En hulle antwoord: "Ons kom van Haran." En hy vra hulle: Ken julle vir Laban, die seun van Nahor?" En hulle antwoord: "Ons ken hom." Verder sê hy vir hulle: "Gaan dit goed met hom?" En hulle antwoord: "Dit gaan goed." En daar kom sy dogter Rachel aan met die vee. En hy sê: "Kyk, die dag is nog lank. Dit is nie tyd om die vee bymekaar te maak nie. Laat die vee drink en gaan heen, laat hulle wei." Toe antwoord hulle: "Ons kan nie voordat al die troppe bymekaar is nie." Dan rol hulle die klip weg van die opening van die put en ons laat die vee drink. Terwyl hy nog met hulle praat, kom Rachel met die kleinvee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Toe Jakob Rachel sien, die dogter van Laban, sy moeder se broer, en die vee van Laban, sy moeder se broer, loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put en hy laat die vee drink van Laban, sy moeder se broer. En Jakob het Rachel gesoen en sy stem verhef en geween. En Jakob het Rachel vertel dat hy haar vader se broer en die seun van Rebekka was. Daarop het sy geloop en dit aan haar vader vertel. Toe Laban die tyding hoor van Jakob, die seun van sy suster, loop hy hom tegemoet en omhels hom en soen hom en bring hom in sy huis. En hy het aan Laban al hierdie dinge vertel. Toe sê Laban vir hom: "Waarlik, jy is my been en my vlees." En hy het by hom 'n volle maand gebly. Daarop het Laban aan Jakob gevra: "Sou jy my verniet dien, omdat jy my broer is? Sê my wat jou loon moet wees." En Laban het 2 dogters gehad. Die naam van die oudste was Lea en die naam van die jongste Rachel. En Lea het dowwe oë gehad, maar Rachel was skoon van gestalte en mooi van aansien. En Jakob het Rachel lief gehad. Daarom het hy gesê: "Ek sal u 7 jaar dien vir Rachel, u jongste dogter." Toe antwoord Laban: "Dit is beter dat ek haar aan jou gee, as dat ek haar aan 'n ander man gee. Bly by my." So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel. En hulle was in sy oë soos 'n paar dae, omdat hy haar lief gehad het. Dit is baie mooi. Toe sê Jakob vir Laban: "Gee tog my vrou, want my dienstyd is om, dat ek by haar kan ingaan." Daarop het Laban al die manne van die plek versamel en 'n maaltyd berei. Maar in die aand het hy sy dogter Lea geneem en haar na hom gebring, en hy het by haar ingegaan. Wat? En Laban het aan haar sy slavin Silpa gegee, naamlik aan sy dogter Lea as slavin. En die ander dag môre, daar was dit Lea.
hy nie gesien, dis nie Rachel nie. Het hy nie, tensy hulle dit in die donker te doen. Jy weet, as 'n man by 'n vrou ingaan, wat die Bybel van praat, dan het hulle seks gehad. So, hoe het hy nie agtergekom as Rachel nie? Tensy dit regtig baie donker was en hulle glad nie gepraat het nie, want hulle moes seker gepraat het. Jy kan nie net seksie met iemand en niks sê nie. Wat? Dit maak nie vir my sin nie. Hoe kan Jakobie wel agtergekom het as Lea nie? Vers 25, en die ander dag môre, daar was dit Lea. Daarom het hy aan Laban gesê, wat het u my nou aangedoen? Was ek nie vir Rachel by u diens nie? Waarom het u my dan bedrieg? En Laban antwoord, dit is hier by ons nie die gewoonte om die jongste voor die oudste weg te gee nie. Hou die volle bruilofsweek met haar, dan sal ons jou die ander een ook gee vir die diens wat jy nog 7 jaar by my moet volbring. En Jakob het so gedoen. Hy het die volle bruilofsweek met haar gehou. Toe gee hy sy dogter Rachel aan hom as vrou, en Laban het aan sy dogter Rachel sy slaafin Bilha gegee as slaafin vir haar. En hy het ook by Rachel ingegaan en Rachel ook meer lief gehad as Lea. En hy was by hom nog 7 jaar in diens. En toe die Here sien dat Lea die nie geliefde was, het hy haar skoot geopen, maar Rachel was onvrugbaar. En hulle beskryf Lea as nie so mooi nie, en hulle beskryf Rachel as mooi. En God het gesien dat Jakob het vir Rachel meer lief as vir Lea. So toe maak hy vir Lea vrugbaar en vir Rachel onvrugbaar. Dis basically wat hier nou plaasvind. So vers 31, Genesis 29 vers 31 sê, en toe die Here sien dat Lea die nie geliefde, ek hou van die naam Lea, en toe die Here sien dat Lea die nie geliefde was, het hy haar skoot geopen, maar Rachel was onvrugbaar. En Lea het bevrug geword en 'n seun gebaar en hom Reuben genoem, want sy het gesê, gewis die Here het my ellende aangesien, want nou sal my man my lief hê. En sy het weer bevrug geword en 'n seun gebaar en gesê, gewis die Here het gehoor dat ek nie die geliefde is nie, en my hierdie een ook gegee, en sy het hom Simeon genoem. En sy het weer bevrug geword en 'n seun gebaar en gesê, nou eindelik sal my man aan my geheg wees, omdat ek vir hom 3 seuns gebaar het. Daarom het sy hom Levi genoem. En sy het weer bevrug geword en 'n seun gebaar en gesê, die keer sal ek die Here loof. Daarom het sy hom Juda genoem, en sy het opgehou met baar. So Lea het vir Reuben, die oudste, en toe Simeon, en toe Levi, is Levi, ek is van die Kaapse, Levi, my enigas, is Levi, sê ek, Levi, geen idee hoe om het uit te spreek nie, maar kom ons noem hom aan Levi vir nou.
En dan die jongste enetjie is Juda. So sy het nou 4 seuns gehad. En sy het opgehou baar. So hierdie storie is eintlik maar baie sad van Lea. Jy weet hy saying wat die mense sê, God sal nie iets op 'n mens, of God sal nie jou 'n kruis vir jou gee as hy weet jy kan dit nie dra nie. Ek sal nou met die volgende enetjie, in die volgende hoofstuk sal ons maar nou verder lees oor Rachel. Maar ek dink, God het gesien dat indien Lea nie sou kinders kry by Jakob nie, haar kruis sou te swaar wees. En dis hoekom hy ten minste vir haar kinders gegee het. Shame. Ek dink wat Lea se pa gedoen het was so wrong. Maar as dit in hulle kultuur was dat die oudste een eerste trou, dan verstaan ek sy punt. Dit was 'n baie sneaky ding wat hy gedoen het. Ekskuus. So dat die een ding wat ek wel kan sê is dat vers 31 staan vir my uit. En toe die Here sien dat Lea die nie geliefde was, het hy haar skoot geopen, maar Rachel was onvrugbaar. Die Here sien die goed wat hier op die aarde gebeur. Hy sien die goed. Hy sien in my lewe wat aangaan. Tot volgende keer. My foonlyn nou. Okay, bye.